Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 9 Waak teen hebsig vir 25 Februarie tot 3 Maart. Ons geheteks vir die week vind ons in Lukas 12 vers 15 en dit lees Pas op en wees op julle hoede vir die hebsig want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Lukas 12 vers 15. Ek lees weer. Pas op en wees op julle hoede vir die hebsig, want iemand se lewe bestaan nie uit die oorvloed van sy besittings nie. Lukas 12 vers 15. Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n nuwe les wat ons saam kan kom en saam bespreek en deurgaan. Ons wil bid Vader asseblief dat U ons in die studie van hierdie les sal seën en ons sou die Alpfader asb lief om van dit ontslaat raak wat moontlik skeiing maak tussen ons en u. Seën ons asb van vandag se les in Jesus se naam. Amen. Al baie welkom by ons bespreking vir vandag se les vir hierdie week se les. Ons uh, wil vir elkeen baie dankie sê wat die duimsuik knopie druk en wat elke week saam met ons inskakel elke dag. Ons probeer ons bes om hierdie lesse elke oggend 6uur vir u beskikbaar te stel op YouTube op eh uh, WhatsApp in ook op Facebook, maar dit is nie altyd moontlik nie. Ons vra verskoning daarvoor as gevolg van eh uh, load shedding en ander omstandighede, maar ons probeer ons bes om dit so gereeld as moontlik op te sit. So baie dankie vir julle geduld en dankie vir julle ondersteuning. Vir julle kommentaar ook gesels asseblief met ons oor die les. Bespreek die les saam met ons en deel u gedagtes in die kommentaar gedeeltes hieronder. Kom ons gaan na vandag se les toe. Ons is by Sondag 26 Februarie en die opskrif vir van vandag se les is wat is die eintlike oorspronklike sonde? Nou ons weet min oor die oorsprong van sonde, die ontstaan daarvan in God se volmaakte hemel. Ehm um, dit is 'n goeie vraag. Mens kan verstaan dat mense vra, uh, "Hoe het dit gebeur?" want dit is 'n vraag wat dikwels gevra word. En dit wil voorkom as ons gaan kyk in die Bybel wat die Bybel te sê het oor die ontstaan van sonde in die heelal, dat Hepse 'n groot rol gespeel het in hierdie oorspronklike sonde. Want wanneer ons gaan soos wat die les vra ons moet kyk na Jesaja 14 vers 12 tot 14, kan ons kyk na hierdie leidrade wat hier vir ons oor die val van Lucifer gegee word. En dan vra hulle watter leidrade kan ons hier sien? En hoe het gierigheid 'n uiters belangrike rol in die sondeval gespeel? Nou kom ons kyk na Jesaja 14 vers 12 tot 14 wat sê: "Hoe het jy uit die hemel geval, o môrester, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, o weldiger van die nasies? En jy het in jou hart gesê: Ek wil opklim in die hemel, my troon verhef bo die sterre van God en sit op die berg van samekoms in die uithoeke van die noorde." Ek wil klim bo die hoogtes van die wolke, my gelykstel met die allerhoogste. Ons lees in Patriargaan Profete bladsy 35 die volgende: Nie tevrede met sy status nie, hoewel hy bo die hemelse skare vereer was, het hy hom verstout om die eer te begeer wat God alleen toekom. Pleks dat hy gestreef het om God eerste in die liefde en trou van alle geskaapte wesens te maak het hy gepoog om hulle diens en trou vir homself te verwerf en omdat hy die heerlikheid begeer het waarmee die Vader sy seun bekleë het het hierdie vors van die engele die mag nagestreef wat Christus alleen toegekome het patriarge profete bladsy 35 die lesie vra ons om ook kyk na efeseërs 5 vers 5 en kolossense 3 vers 5 En dan vra hulle waaraan stel Paulus gierigheid gelyk en waarom? Efesiërs 5 vers 5 sê: Want dit moet julle weet dat geen hureerder of onreine of gieraard wat 'n afgodedienaar is, 'n erfdeel het in die koninkryk van Christus en van God nie. En dan Kolossense 3 vers 5 sê: Maak dood dan hele leede wat op die aarde is, naamlik hureery, onreilheid, hartstog slegte begeertes en gierigheid wat afgoderdienste is. So hier sien ons dat Paulus gierigheid twee keer met afgoderdienste gelykstel. Nou afgoderdienste is wanneer 'n mens iets anders as God aanbid. Dit wil sê soos ons in Romeine 1:25 lees wat sê: Hulle wat die waarheid van God verrei dit vir die leuen en die skepsel vir eer en gedien het bo die skepper wat geprys moet word tot in ewigheid. Amen. So geedigheid of hebsug is wanneer jy iets wil hê wat jou nie toe kom nie. En dat jy dit so graag wil hê, die begeerte so groot is dat dit die hoof fokus van jou lewe, die fokuspunt van jou hart is in plaas daarvan om op die Here te fokus. Lucifer het natuurlik in die begin nie geweet wat sy verkeerde begeerte is hom heen sou lei nie en dit kan so met ons ook wees die gebod teen hebzige of gierigheid die enigste gebod wat die gedagtes aanspreek kan ons help om nie die dinge te doen wat ook ander gebooie oortree nie wat beteken die les hiermee hulle sê kyk byvoorbeeld na 2 Samuel hoofstuk 11 Nou in 2 Samuel hoofstuk 11 sien ons waar koning Dawid ook begeer wat hom nie toekom nie. En hy het 'n ander mans se vrou begeer, en haar naam was Bathsheba. En omdat hy haar begeer het, omdat hy hierdie gierigheid gehad het, het dit hom gelei om oortredes te pleeg. Leuns, bedrog en selfs ommoord te pleeg. Die les vra ons om kyk na 1 Timoteus 6 vers 6 en 7. En of vra die les, hoe kan ons onsself beskerm deur te fokus op wat Paulus hier skryf? Nou Paulus skryf in 1 Timoteus 6 vers 6 en 7. Maar die godsaligheid saam met vergenoegtheid is 'n groot wins. Want ons het niks in die wêreld ingebring nie. Dit is duidelik dat ons ook niks daaruit kan wegdra nie. So hoe kan ons onsself beskerm deur te fokus op wat Paulus hier skryf? Kom ons kyk net weer. Dit sê maar die godsaligheid saam met vergenoegdheid is 'n groot wins. Nou wat is vergenoegdheid? Vergenoegdheid is om tevrede te wees met wat jy het. Ons lees in die uh uh die Easy Read-weerse in Engels sê dit soos volg: Devotion to God is in fact a way for people to be very rich but only if it makes them satisfied with what they have. Is dit goed gestel nie? Want van selfsprekend. Dit sê jy so ons het niks in die wêreld ingebring nie. Dit is duidelik dat ons ook niks daaruit kan wegdra nie. So waar moet ons fokus wees? Op die koninkryk van God, want dit kan ons na die hiernamaals toevat. Paulus skryf ook in Filippense 4:11. Dit het ek dit uitgebrek sê nie wat ek het geleer om vergenoeg te wees met die omstandighede waarin ek is. En dit is iets wat ons ook kan aanleer om vergenoeg te wees. Beteken dit dat ons nie moet streef om beter te doen nie, soos byvoorbeeld ek en my vrou bly in 'n ou huis en die huis bys, se kombuis se mure lyk nie meer goed nie en dit nodig om oorgeverf te word beteken dit ons moet nou tevrede wees met die mure waar die strepe op is en waar die mure se kleur nie meer so goed is nie en waar daar vlekke op is wat nie meer wil afkom nie beteken dit ons moet nou met tevrede wees met dit nee nee dit is nie wat die Here van ons verwag nie ons moet streef om netjies te wees en met dit wat die Here vir ons gee 'n um, 'n goeie lewe te lei maar dit moet nie ons hoof fokus wees nie ons hele lewe moet nie daaroor draai nie Ons hoof fokus moet God wees. Ons moet vergenoeg wees met ander woorde. As ek gierig is om 'n biljoen rand te kan hê. Ek moet 'n biljoen rand hê. O, dink het, wat kan ek om daai biljoen rand maak? Wat kan ek doen om daai biljoen rand te kan bekom? Helaas nou gaan ek begin dink my werk gaan dit vir my gee nie. Daar's niks wat ek kan koop en kan verkoop nie. Ek het nie raai hoe veel geld nie. So wat kan ek doen? Wel, ek gaan miskien die lotto speel. Sien, dit lei my nou om te gaan teen die woord van God want die woord van God sê baie duidelik jy mag nie met geld woeker nie. Jy mag nie dobbel nie. So as dit jou gaan lei om nou die wet van God te breek, dit is gierigheid, dit is sonde en dit is gelyk aan afgodeediens wat jy plaas daai ding bo God, wat jy kies daai ding om daai ding te doen eerder as op die woord van God te volg wat dan afgodeediens is. So kom ons leer soos Paulus of ver genoeg te wees met die omstandighede waarna ons is. En die dinge begeer wat ons gelei soos wat Dawid gelei is om oorspel en leuns en bedrog en moorde pleeg nie. Mag die Here met elkeen van julle wees en hierdie begeertes wat ons baie keer tot ons kom, mag ons dit voor die Here se voete neerlê en mag ons in Jesus se voetspore volg wat die hemelse koninkryk verlaat het en vir ons kom sterf op die kruis. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die groot voordeel wat ons het om weer saam hierdie lessies te kan bespreek en dit wat ons hieruit kan leer. Ag Hemelse Vader, baie baie dankie dat U ons red nie net van die ewige dood nie, maar ook van sonde. Dat U ons die oorwinning gee. Oorwinning oor over hierdie uiters gevaarlike sonde van hebzig of gierigheid. Hemelse Heer, help ons asseblief dat ons u woord sal volg. Dat ons u voorskrifte in u woord ongetrou te bly sal navolg. Here, u kan ons in staat stel. Help ons, Here, asseblief om altyd Jesus voor oë te hou. Hemelse Heer, baie dankie vir vandag se les. Mag u elke een seën wat saam met ons luister. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het tot volgende week. God se rykese seën.